Goeiemôre, Maandag die 28ste September die jaar 2023. Ja, wat 'n wonderlike dag. Dis amper lente. Ja, nog in hierdie week gaan ons die 1ste September sien as dit die wil van die Here is en ons sien sommer baie uit daarna. Ek dink ek en jy is ook al moeg vir die ou winter met sy koue en die ekstra komberse. Ek dink vir al die arme kindertjies wat so vroeg met hulle ou kort broekies daar by die skool moet afgelaai word in die koue klasse. Ek onthou daai koue klasse was verskriklik erg vir my. Nou ja, ek wil nie oor dit praat nie. Ek wil oor die somer praat wat op pad is oor my en jou lewe. Nou, voor ek by somer kom, wil ek gou 'n bietjie praat oor iets. Gister het ons by familie gaan kuier en wat 'n wonderlike dag was dit om sommer net lekker te kon sit en te kon praat en te kon kuier en 'n bietjie opvang oor dinge in jou se lewe. En een ding kom toe nou uit daar na vore en dit is die woord vergifnis. Vergifnis, baie keer sit ons met dinge wat mense in ons gedoen het en dit het 'n ernstige wond hier binnen in jou hart gemaak en baie keer as jy daai sekere persoon dink, dalk was jy deur 'n egskeiding of dalk het jy deur krisisse gegaan of dalk was jy in 'n ding betrokke by 'n besigheid en iemand het jou ingedoen en dan sit jy met daai goed vir jare lank. Kom ons noem dit bagasie. En elke dag, dan maak jy vir dit nie gebeur nie, maar baie keer dan kom dit weer terug. Nou, dis nie uniek nie. In die Bybel kry ons dit baie goeie mense, regtig, as ek nou dink in die Bybel, ouens wat uitgestaan het na as Jesus, as persone van integriteit, was sekerlik Daniel. Ek wil Daniel, word in 'n leeukuil gegooi, onskuldig, net omdat hy gebid het. Regtig, het hy nou regtig iets verkeerd gedoen? Nee, hy het gebid. En dan kry mense, hulle bou 'n saak teen hom op, en uiteindelik gooi hom in die leeukuil in. Is dit nie erg nie? So, die lewe is nie regverdig nie. Kom ons net vir mekaar reguit kyk. Jy gaan nie altyd 100% gaan jy regverdig hanteer word nie. En baie keer gebeur daar misverstande. Baie keer dink iemand dit of hulle sê dit en hulle bedoel dit nie. Hoekom praat ek daaroor? Gister se gesprek het ek met iemand gepraat en die persoon het gepraat oor iemand wat iets aan hom gedoen het. En hy sukkel, was so iets op sy hart. En enig het iemand gesê dat onvergifnis beteken, jy drink elke dag 'n gifpil. Jy drink 'n gifpil en jy hoop die ander ou gaan dood. Want jy sien, daai onvergifnis gaan jou doodmaak. Dawie, maar hoe hanteer ek dit? En toe ek die persoon konfronteer en sê, jy moet dit hanteer. Because if you don't deal with your problem will deal with you. Hoe hanteer jy dit? Gee dit vir die Here. Daar's baie goed wat ek en jy nie kan hanteer nie. Kom ek doen 'n voorbeeld. As 'n onderwyser of iemand of 'n ander kind jou kind gaan boelie, wat gaan jy maak? Jy gaan dadelik opstaan. Hoekom? Want is jou kind daai. Jy gaan opstaan. Jy gaan nie toelaat dat daai ding gebeur nie. Jy gaan verseker sê, hierdie gaan nie gebeur nie. Kom ons sorteer dit gou uit. Want jy is die pappa, jy is die ouer, jy is die groter een. Soveel so het ek en jy ook 'n pappa. Ons hemelse pappa. En hy sê in sy Bybel, bring hierdie goed na my toe. Ek kan dit hanteer. My juk is sag. Ek het 'n groot ding wat ek kan die wêreld se probleme op my skouers hanteer. Dit is so. Hy het dit gedoen op die kruis. Al die siektes, al die sondes het hy op daai kruis gevat. Hoekom? Vir alles wat ons gedoen het en wat gedoen was, vir alles wat ons nou doen en alles wat ons nog gaan doen, alles het hy eens en vir altyd het hy een keer klaar gesterf. Is dit nie fantasties nie? Wat ek vir die persoon gesê het, ek en jy kan baie goed nie hanteer nie. Ons dink ons kan. Jy weet, vir al ons mans, ons dink is so staf, ons dink is soos, ja, nee, ons kan dit hanteer. Maar hier binnenkant is daar iets in ons krop wat elke dag saam met ons die pad klip. En baie keer gebeur het, ek sê nie dit gebeur met jou nie, maar dan begin ouens 'n bietjie te drink, of hulle gebruik pille, of hulle slaap pille, of hulle gebruik alternatief, hoekom? Dit hulle net kan vergeet. Hoekom? Want hierdie ding ry hulle. Partykeer is dit goed wat jy in jouself gedoen het, is partykeer goed wat jy aan 'n ander persoon gedoen het, wat jy jouself nie kan vergewe nie, of 'n ander persoon aan jou gedoen het, was net een ding om dit te hanteer. Gee dit alles vir Jesus. Hy kan. Bring julle laste na my toe, sê sy woord. Ek sal vir jou vrede gee. Ek sal vir jou help. Ek sal dit hanteer vir jou. Jy weet, dit is seker die moeilikste ding om vir jou te sê. Het jy geweet dat Jesus het jou grootste vyand net so lief soos wat hy vir jou het? Ja, jy is reg. Jy is reg en ja, en as hy sy hart vir die Here gee, gaan hy in dieselfde hemel as jy wees. Ooh, dis 'n bitter enetjie daai. Wat moet ek en jy maak? Gee dit vir Jesus. Daai persoon wat dit in jou gedoen het, is ook Jesus se kind. Laat hy hom hanteer. Jy sien, ek en jy moenie oordeel nie. Dit is baie interessant, Jesus kom by 'n plek
dat hy ervaar dat hierdie ouens wat sy vriende was, sy kerkmense, kom na hom toe. Hulle sê, kruisig hom, hy het niks verkeerd gedoen nie. En dan uiteindelik dan sê, Vader, vergewe hierdie ouens, want hulle weet nie wat hulle doen nie. As Jesus dink, dis goed om Vader te vra om hulle te vergewe, hoekom moet ek en jy nie? Moeilike enetjie nie. Wat mense aan ons doen is verskriklik. Jy sê vir my sê, Dawie, ek het nie antwoorde nie. Ek kan vir ure vir jou berading gee, maar die einde van die dag kan ek net vir jou sê, gee dit vir die Here. Ek worstel ook met goed in my lewe baie keer oor mense, wat hulle sê en wat hulle doen. Maar elke dag moet ek opnuut kom sê, Here, skep vir my rein hart. Ek gaan nie dat hierdie ding, hierdie gifpil, my doodmaak nie. Dink hierdie boodskap vandag. Ek weet nie hoekom sê ek dit nie. Miskien praat ek dit met jou as iemand wat iets in jou gedoen het. Gee dit vir die Here. Gee dit vir die Here. Ek gaan die laaste keer sê, gee dit vir Jesus. Hy kan dit hanteer. Jy het nie die kapasiteit om dit te hanteer nie. Kan ek vir jou bid vandag? Here, baie dankie vir die woord. Dankie dat u die simbool is van vergifnis. Here, u het aarde toe gekom, rein, onskuldig. Maar Here, u skuldig bevind op daai kruis deur ons sondes wat u nie gedoen het nie. Here, al die siektes, al die sondes het op u gegaan. Here, dit was ons skuld, maar u het gevat. U daarvoor gesterf. Sodat ons kan vry wees. En Here, uiteindelik sê, u vergewe hulle. En ja, Vader, het ons vergewe vir dit wat ons aan u gedoen het en wat, dit wat ons aan onsself doen en dit wat ons aan ander doen. Vergewe ons, Here, waar ons ook teen ander mense skuldig is, Here. Dankie dat ons na u toe kan gaan. Dankie dat ons by u voete kan sit en sê, dankie, Here, dat u ons sondes vergewe. En Here, u woord sê, as ons nie kan vergewe nie, kan u nie ons sonde vergewe nie. Here, vergewe hulle teen wie ons gesondig het, Here. En hulle wat teen ons gesondig het, vergewe hulle, Here. Ek bid dit vandag in Jesus se naam. Amen. 'N hele week lê voor jou. En een ding moet jy weet, bly onder die bloed van Jesus. Elke dag roep sy beskerming. Bid Psalm 91 oor jou huis en oor jou kar en oor alles wat jy het, oor jou finansies. En weet dat jou beste verseker nog voor lê. Tot ziens, tot de volgende keer.